Voordat ons begin, kom ons buig net ons hoofde vir 'n gebed. Lieflike Here Jesus, wat 'n voorreg om in die teenwoordigheid te wees. Ons is so lief vir U. En ons dank U vir hierdie tyd wat ons saam kon spandeer. Het ons eer U, ons loof U, ons prys U, ons maak U naam groot, want U is so goed vir ons. Terwyl ons vanaand Openbaring 20 bestudeer, mag hierdie woorde tot ons harte en ons gedagtes spreek en mag ons 'n begrip hê weer van die liefde en die hoop wat daar in Jesus Christus is. Dankie, is ons gebed in U naam. Amen. Die titel van vanaand se aanbieding is die 1000 jaar van Openbaring. En daar is baie verwarring of die 1000 jaar van Openbaring letterlike tyd is of is dit simboliese tyd? Is dit vrede op aarde of is daar niks wat gebeur? So ons gaan hierdie studie doen aan die hand van 3 verskillende tydperke. Wat gebeur aan die begin van die 1000 jaar? Gedurende die 1000 jaar en aan die einde van die 1000 jaar. En dan gaan ons vra wat gebeur met Satan en sy engele? Die goddeloses, die aarde en die regverdiges. Elkeen aan die begin, gedurende en aan die einde van die 1000 jaar. En miskien moet ek ook net sê, daar was 'n bietjie verwarring gewees oor die gedeelte in die lesing wat ons oorgeslaan het gisteraan. Daardie gedeelte was daar ter inligting. Verskillende opinies aangaande die eindtyd. Dis nie een wat noodwendig deur ons gehuldig word nie, of wat Bybels verantwoordbaar is nie, maar dit gee mens 'n wye opinies en idees hoe mense die einde van tyd sien en die wederkoms. Ons het hierdie vers gelees, 'n pragtige belofte, laat julle harte nie ontsteld word nie, glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het, ek gaan om vir julle 'n plek te berei. En as ek gegaan en vir julle 'n plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En die pragtigste belofte wat Jesus hier aan sy disippels maak, is die belofte dat ons weer by hom gaan wees. So wonderlik soos wat die hemel gaan wees. Wat dit spesiaal gaan maak, is nie die strate van goud, die nuwe Jerusalem, al die edelgesteentes, maar dit is die teenwoordigheid van Jesus. Dit is waarna ons die meeste uitsien. 2 Petrus het ons ook gelees, en ek gaan die eerste gedeelte herhaal, maar by die tweede gedeelte nog nie uitgekom nie. Dit moet julle veral weet, dat in die einde van daar spotters sal wees, of wat kom, wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel en sê, waar is die belofte van sy wederkoms? Want vandat die vaders ontslaap het, bly alles soos dit was van die begin van die skepping af. Hierdie gedeelte het ons nie gelees nie, maar moedswillig vergeet hulle dat daar van lank al af 'n hemele en 'n aarde is wat uit water en deur water ontstaan het deur die woord van God, waardeur die toenmalige wêreld met water oorstroom is en vergaan het. Moedswillig hierdie spotters vergeet dat die Here die aarde vernietig het met water as gevolg van die goddeloosheid van die mense, verwysend na Noag se vloed. Maar dan gaan hy aan sê, maar die teenswoordige hemele en aarde is deur dieselfde woord, daai selfde woord wat het vernietig het met water aanvanklik, as skat weggelê en word vir die vuur bewaar teen die dag van die oordeel en die verderf van die goddelose mense. Met ander woorde, soos wat God aanvanklik deur Noag gewaarskei het, gepraat het en uiteindelik die aarde met 'n vloed vernietig het, so aan die einde van tyd gaan hy dit weer doen, die keer met vuur, sê Petrus. En ons kan die Here vertrou om dit te doen, dit maak nie van God 'n wraakgierige God nie, maar 'n God wat ons kan vertrou om 'n einde te maak aan sonde. Dit gaan nie vir ewig en ewig aanhou nie. Ook hierdie vers in Hebreërs ter hersiening van ons vorige lesing. En net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel, so sal Christus ook, nadat hy eenmaal geoffer is om die sondes van baie weg te neem, vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat hom verwag tot saligheid. Met Jesus se eerste koms het hy gekom as die Seun van God, maar in die vlees. Hy het mens geword en hy het vir ons sondes kom sterwe. Maar die verhaal eindig nie daar nie. So wonderlik soos wat die kruisdood van Jesus Christus was, was dit die waarborg dat hy gaan terugkom. En sy wederkoms, soos ons gisteraand gesien het, is 'n werklikheid. Ons moet dit glo, ons moet dit vertrou, ons moet ons lewens rig daarvolgens. Want of u en die wêreld vanaand daaraan glo of nie, dit gaan nie wegdoen van die feit dat dit gaan plaasvind.
En dit is iets om opgewonde oor te wees, om uit te sien na. Nou net kortliks 'n gedeelte weer oor futurisme, wat die antichrist aan die einde van tyd sit. Ons het kortliks daarna verwys, hierdie Rooms-Katolieke priester, Jesuïtiese priester, Franciscus Ribeiro, het die antichrist aan die einde van tyd geplaas. En saam met dit was daartoe Margaret MacDonald en Edward Irving, wat die begin van die geheime wegrapingsteorie begin het. Ook Robert Bellarmine het 'n bydrae gespeel. En dan was daar 'n man by die naam van Whitby, en daar is ook in daardie lesing so inligting daaroor geplaas, wat gesê het die 1000 jaar gaan die Christelike era of vrede op aarde wees. Miskien het jy al gehoor dat mense daarna van wys. Tydperk van die apostels word dit ook na verwys voor die wederkoms. Vanaand gaan ons kyk of dit waar is, want hierdie is een van die gedagtes. En jy kan deurlees as so 'n bietjie inligting in die boekie daaroor. Nou, nog 'n vraag voordat ons begin, is die 1000 jaar letterlik 1000 jaar, of moet 'n mens die profetiese vertolking waar 'n letterlike dag gelyke staande is aan 'n profetiese jaar gebruik? Wel, indien ons dit gebruik, dan kom ons op 360 of 365 duisend jaar af, en nie meer 1000 jaar nie. Ek dink die 1000 jaar is 'n letterlike 1000 jaar vir twee redes. Eerstens, wanneer die Bybel van profetiese taal gebruik maak, praat hy van dae of ure of maande, of jy ken nou al die beskrywings. Hier praat dit van 1000 jaar, en 'n jaar word as 'n jaar beskryf, en dus is dit nie nodig om dit in profetiese taal om te sit nie. Die tweede rede is dat, soos ons gisterand ook kortliks genoem het, die wêreld is plus minus 6000 jaar oud, en hierdie sewende tydperk van 1000 jaar, soos jy sal sien, is 'n tydperk waarin die aarde ook gaan rus. Maar ons sal deur die studie dit ontdek. In 'n sekere sin is dit irrelevant, of dit letterlik of simboliese tyd is. Want, as dit 1000 jaar is, goed, as dit 360.000 jaar is, as mense daai tydperk gebruik, ook goed, as dit 100 miljoen biljoen jaar is, maak dit ook nie saak nie, want ons is in die ewigheid. Wat maak dit regtig saak? Maar ek dink, getrou aan die woord, is dit waarskynlik 'n letterlike 1000 jaar. Wat sê die Bybel, wanneer vind die 1000 jaar plaas? Nou kom ons kyk eers na die konteks daarvan. Ons wil, en ons gaan hierdie tabelle paar keer vir die vanaand opsit, is dit voor of na die wederkoms? Wel, in Openbaring 19 het ons gisterand gekyk na die wederkoms. Vanaand bestudeer ons die 1000 jaar in Openbaring 20, en dan die nuwe Jerusalem, die nuwe aarde, dis woensdag aand se lesing, die beloning vir oorwinnaars. So in die konteks kronologies van die boek Openbaring wil dit voorkom asof die 1000 jaar dus na die wederkoms plaasvind. Maar ons wil meer as net die konteks kyk, ons gaan nou na die interne bewys in die teks self kyk, en eers gaan ons Openbaring 20 se eerste 10 verse net deurlees, net 'n gevoel kry van hierdie gedeelte, en dan sal ons dit weer stuk vir stuk ontleed. En ek het 'n engel uit die hemel sien neerdaal met die sleutel van die afgrond en 'n groot ketting in sy hand. En hy het die draak gegryp, die ou slang wat die duivel en die Satan is. En hy het hom gebind 1000 jaar lank en hom in die afgrond gewerp en hom toegesluit en dit bo hom verseël, sodat hy die nasies nie meer sou verlei totdat die 1000 jaar volëindig is nie. Daarna moet hy 'n kort tydjie ontbind word. En ek het trone gesien en hulle het daarop gaan sit en aan hulle is die oordeel gegee. En ek het die siele gesien van die wat onthoof is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God. En die wat die dier in sy beeld nie aanbid het nie. En die merk op hulle voorhoof en op hulle hand nie ontvang het nie. En hulle het geleef en as konings geregeer saam met Christus die 1000 jaar lank. En die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar volëindig is nie. Dit is die eerste opstanding. Salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding, oor hulle het die tweede dood geen mag nie. Maar hulle sal priesters van God en van Christus wees, en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lank. En wanneer die 1000 jaar volëindig is, sal die Satan uit sy gevangenis ontbind word. En hy sal uitgaan om die nasies te verlei, wat in die vier hoeke van die aarde is, die Gog en die Magog, om hulle te versamel vir die oorlog. En hulle getal is soos die sand van die see. En hulle het opgekom oor die breedte van die aarde en die laar van die heiliges en die geliefde stad omsingel. En vuur
het van God uit die hemel neergedaal en hulle verslind. En die duivel wat hulle verlei het is in die poel van vuur en swaal gewerp, waar die dier en die valse profeet is, en hulle sal dag en nag gepynig word tot in alle ewigheid. Hier praat daar van twee opstandings, maar ook van twee dode. En het is belangrijk dat ons hier die twee opstandings en die twee dode in context moet zien. Kom ons begin met die twee opstandings. En jy sal onthou in ons studie gestrand, in 1 Tessalonisense 4, het het gesê, by Jesus' wederkomst, gaan die wat in Christus ontslaap het, of gaan slaap het, gaan rus het, opstaan. Maar daar is ook twee dode. Ons sit ons tweede tabel op, oor die 1000 jaar. Is die eerste opstanding voor en die tweede opstanding na? Ons vra die vraag. En ons sal nou kyk na die antwoord. Moet julle nie hieroor verwonder nie. Want daar kom 'n uur, wanneer almal wat in die grafte is, sy stem sal hoor en uitgaan. Die wat goed gedoen het, tot die opstanding van die lewe. Die wat kwaad gedoen het, tot die opstanding van die veroordeling. Nou, dit plaas die opstanding van die lewe eerstens, daarna die opstanding van die veroordeling. En ons weet, by Jesus' wederkomst is die opstanding van die lewe. Ons het gelees, en ons gaan dit net nou weer lees. Ons sit weer hierdie tabel. Weer 'n vraagteken, ons kyk of die teks saamstem met wat ons hieruit insit. Die eerste opstanding, dan die 1000 jaar, daarna die tweede opstanding. Die eerste opstanding is die opstanding van die lewe, of die ewige lewe. Die tweede opstanding, die veroordeling en afgryslike smaadheid, sê die Bybel. Nou kom ons lees nou weer hierdie gedeelte. En ek het trone gesien en hulle het daarop gaan sit. Wie is hierdie hulle? Ons sal net nou ontdek. En aan hulle is die oordeel gegee. Nou ek dink ons kry hulle leidraad dat dit die regverdiges is, want God gaan nie die oordeel aan die godloses gee. En ek het die siele gesien van die wat onthoof is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God, en die wat die dier in sy beeld nie aanbid het en die merk op hulle voorhoof en hulle hand nie ontvang het nie. Nou aand na aand het ons vir die gesê, dit is belangrik dat ons nie die merkteken van die dier moet hê, maar belangriker dat ons die siel van God wel moet hê. En hier word diegene wat deel het aan die oordeel beskryf as die wat oorwinnend was, wat nie die merkteken van die dier gehad het nie. En hulle het geleef en as konings geregeer saam met Christus die 1000 jaar lank. Ons gaan later daarna terug weer. Nou sê dit, die ander dode, so hierdie dode is opgewek, die ander dode. Nou hierdie eerste groep wat ons na gekyk het, lyk uit die teks uit of dit die regverdiges is. Die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar volëindig was nie. Met ander woorde in hierdie vers, binne in die boek Openbaring, hoofstuk 20, wil het voorkom asof die twee opstandings geskei word deur die 1000 jaar. Want het sê die ander dode het nie opgestaan of herlewe voor die 1000 jaar volëindig is. En dan sê hy, dit is die eerste opstanding, salig en heilig is hy, wat deel het aan die eerste opstanding, oor hulle het die tweede dood geen mag nie. Nou kom ons staan vir 'n oomblik stil by die twee dode. Wat sê Romeine 6 vers 23, die loon van die sonde is die dood. Almal van ons moet sterf. Toch, by Jesus' wederkomst, gaan daar 'n groep mense wees wat lewendig is, en wat nie sterf, wat lewendig die Here tegemoet gaan in die lig, soos ons gelees het. Nou hoe vereenselwige mens, dat almal moet sterf, met die feit dat sommige mense nie gaan sterf. 'N klein groepie mense moet ons toegee, want die grootste gedeelte van die wêreldse bevolking van Adam tot dan, sou gesterf het. Wel, die antwoord lê in die twee dode. Toe die Here gesê het, julle sal sterwe, en die loon van die sonde is die dood, het hy nie gepraat van hierdie eerste dood nie. Want as hy ons opwek, nadat ons gesterf het, is hierdie eerste dood eintlik net 'n tydelike ongerief. Dis erger vir die mense wat agterbly. Maar die tweede dood is wat ons moet vrees. Nou wat is die tweede dood? Die tweede dood is ewige verwydering van God. Terwyl nie almal die eerste dood gaan sterf nie, moet almal die tweede dood sterf. Nou dit klink na 'n vreemde stelling, nie waar nie. Die waarheid is ons het twee keuses hoe ons daai tweede dood kan sterf. Wie het daardie tweede dood vir ons gesterf? Jesus Christus. Dit is waarom God die Vader toe hom op die kruis aanskou het, sy gesig moes wegdraai en Jesus sê, my God, waarom het U my verlaat? Hy is deur God verlate gewees. Petrus sê, hy het na die hel toe neergedaal. So Jesus het daardie tweede dood gesterf. Wanneer ek hom as my verlosser aanneem, dan is daardie tweede dood in my plek namens my gesterf.
Dis die eerste keuse. En die beter een van die twee. Die tweede opsie is dat ons dit moet sterf in hel eendag, wanneer die vuur van God, Satan en sy engele, sonde, en die wat vashou aan sonde gaan vernietig. So almal moet die tweede dood sterf, nie almal gaan die eerste dood sterf. En dit klink miskien verwarrend, want een mens sou verwag dat het andersom moet wees, maar het is, die loon van die sonde is die tweede dood. Nou daar is 'n additionele lesing wat Hannes van gepraat het, wat ons nou gaan kyk, net oor die tweede dood van Openbaring. Want hier is verse wat een mens kan verwar oor hierdie konsep. En ons sal later daaroor gesels. Kom ons lees dit weer. Ons weer terug gaan na die tekst. Is hulle wat deel het aan die eerste opstanding, oor hulle het die tweede dood geen mag nie. Maar hulle, dis die wat, met ander woorde, nie deur die tweede dood oorwin word nie, sal priesters van God en van Christus wees, en saam met hom as konings regeer 1000 jaar lang. So, uit hierdie vers het ons nou bepaal, dat die tabel, soos ons het daar uiteengesit het, is korrek. Die twee opstandings word geskei deur die 1000 jaar. Die eerste een aan die begin van die 1000 jaar, die opstanding van die lewe en die verseëldes wat daar opstaan. Aan die einde van die 1000 jaar, die tweede opstanding van die veroordeling, groot smaad, en dit is diegene wat die merk van die dier het, uiteindelik. Hierdie vers bevestig wat ons net nou genoem het, aangaande die opstanding. Dit sê, want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly, tot by die wederkoms van die Here, die ontslapen is, hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdaal, met die geroep, met die stem van een aartsengel, met die geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. So hier praat het van die eerste opstanding, selfs in Paulus' beskrywing praat het van die eerste opstanding. Nou, met die eerste opstanding is daar nie noodwendig een tweede een nie, maar die feit dat hy sê, daar is die eerste opstanding, en in harmonie wat in Johannes 5 staan, wil dit impliseer. En hierdie eerste opstanding, soos ons nou net gelees het, vind plaas by die wederkoms. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. Met ander woorde, die wat nou net opgestaan het, saam met die wat regverdig was, die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees, sê hierdie gedeelte. En ons het daaroor uitgebrei, maar net nog 'n gedagte, gedurende hierdie opstanding, word die dooies verander, uit die aard van die saak, want daar het niks van hulle oorgebly behalwe stof. Die regverdiges, die lewendes, word ook verander, in 'n oomblik, in 'n oogwink. Dit sê van sterflik tot onsterflik. En dit is waarom hulle God in sy volle glorie, wat terugkeer aarde toe kan aanskou, sonder om te sterf. Die goddeloses ondergaan nie daai verandering. En onthou daardie verandering, soos ons gesê het, is net 'n verandering van ons fisiese lichaam, nie 'n verandering van karakter nie. Ons volgende tabel, die eerste opstanding, daarna die 1000 jaar, dan die tweede opstanding, ewige lewe, veroordeling, verseelers, verseeldes, merkdraers, die wat in Christus gesterf het, soos het nou hier staan, of die regverdig is, en die wat sonder Christus gesterf het, of die goddeloos is. En dis waarom die boek Openbaring so belangrik is, want dit bied vir ons 'n nuwe beeld en prentjie van Jesus Christus. En ons het hom so nodig. Goed. Kom ons begin nou met die gebeure aan die begin van die 1000 jaar. En nou gaan ons weer vra, wat gebeur aan die begin, tydens en aan die einde van die 1000 jaar? Maar ons fokus eers, wat gebeur aan die begin van die 1000 jaar? Met die regverdiges. Nou, dit is baie eenvoudig, ons het dit nou net gelees, en ek gaan dit nie herhaal nie. Hierdie gedeelte wat ons nou net gelees het, het gesê dat hulle word, die dooies word opgewek, saam met die lewendes gaan hulle die Here tegemoet aan die begin van die 1000 jaar. En hierdie is die gedeelte in Korintiërs waarna ek verwys het. Kyk, ek deel julle verborgenheid mee, 'n geheim. Ons sal wel nie almal ontslaap nie. En daar is weer 'n leidraad vir môre se lesing. Hoe verwys die Bybelskrywers na die dood as 'n slaap? Maar ons sal almal verander word in 'n oomblik, in 'n oogwink by die laaste basuin, want die basuin sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word. En ons sal verander word. Want hierdie verganklike moet met onverganklikheid bekleed word, en hierdie sterflike moet met onsterflikheid bekleed word. En wanneer hierdie verganklike met onverganklikheid bekleed is, en hierdie sterflike met onsterflikheid bekleed is, dan sal vervul word die woord wat geskryf is, die dood is verslind in die oorwinning. En dan gaan het aan later en sê, dood, waar is jou oorwinning? Doderyk, of doderyk, waar is jou oorwinning? Prachtige belofte, die Here het die dood, ons mees gevreesde vijand, wel oorwin. En dit wil dus voorkom as uit hierdie gedeelte dat daar die verandering plaasvind, soos net nou gesê het,
maar dit is net vir die regverdiges of die wat in Christus is. Openbaring 20 vers 6, salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en saam met hom as konings regeer die 1000 jaar lang. Almal wat deel het aan hierdie eerste opstanding, is onantastbaar deur die tweede dood. En vir 1000 jaar regeer hulle saam Jesus. Ons sal net nou kom wat gebeur gedurende die 1000 jaar. Nou 'n paar pragtige gedeeltes uit Hebreërs hoofstuk 11, die geloofshelde, die geloofshoofstuk. In die geloof het hulle almal gesterwe, sonder om die belofte te verkry. Maar hulle het uit die verte gesien en geglo en begroet en bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Is dit die belydenis vanaand? Is jy 'n vreemdeling, 'n bywoner op aarde, 'n tentbewoner? Of voel jy gemaklik hier? Het jy 'n weerstand teen dit wat die aarde bied in sonde? Of is dit wat jy dryf en die vervulling gee? Maar nou verlang hulle na 'n beter een. Dit is 'n hemelse. Daarom skaam God om nie om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei. Pragtige belofte. Die nuwe Jerusalem, wat God berei het, voorberei het, vir diegene wat in hom gesterf het. Verder sê dit in dieselfde hoofstuk, en alhoewel hulle almal deur geloof getuienis ontvang het, nou dis hierdie lang lys geloofshelde, gaan lees die eerste paar verse van Hebreërs 11, het hulle die belofte nie verkry nie. En 1 Tessalonisense sê, ons gaan saam na die Here toe. So, al hierdie geloofshelde van die Ou Testament, wat in Hebreërs 11 beskryf word, het die belofte gekry, maar hulle het dit nie ontvang nie. Omdat God iets beters oor ons beskik, sodat hulle nie sonder ons volmaak sou word nie. God wil hê dat almal saam hulle beloning moet ontvang. En dis die mense deur al die eeue, hierdie geloofshelde, gaan saam opstaan en saam met die lewendes die Here tegemoet in die lig. Hierdie is 'n belangrike gedagte, want nêrens sê die Bybel dat wanneer 'n gelowige sterf, hy hemel toe gaan. Dit is die inligting oor môre aand se studie. Dit mag dalk vreemd wees, botsend met hoe u in die verlede daaroor gevoel het. Maar kom ons kyk wat sê die Bybel daaroor. Nou wat van die, ons weet nou wat gebeur met die regverdiges, wat van die goddeloses aan die begin van die 1000 jaar? Baie eenvoudig, ons het dit al deurgegaan, maar ons gaan net weer die teksverwysings gee. Toe het ek die hemel geopend gesien en daar was 'n wit perd, en hy wat daarop sit word genoem getrou en waaragtig, en hy oordeel en voer oorlog in geregtigheid. Maar verder sê dit, en uit sy mond gaan daar 'n skerp swaard om die nasies daarmee te slaan. En hy sal met hulle met 'n ysterstaf regeer, en hy trap die parskuip van die wyn van die grimmigheid en van die toren van God die Almagtige. En die ander, dis nou weer hierdie ander mense, die goddelose, is gedood met die swaard wat uit die mond gaan van hom wat op die perd sit, en al die voëls is versadig van hulle vlees. Met Jesus se wederkoms, wat beskryf word as hierdie ruiter op die wit perd, en hierdie wit perd terloops het niks te doen met die wit perd van die sewe seels. Moenie verwar raak met daai twee nie. Maar dis 'n simboliese verduideliking dat die goddeloses gaan dood. Waarom gaan hulle dood? Wel eenvoudig, hulle het nie die verandering van 1 Korintiërs 15 meegemaak nie. Hulle is nog sondige mense. En wie van ons as sondaars kan die Here in sy volle glorie aanskou en bly lewe? Niemand. Dit is hulle wat ons ook van gelees het, wat vir die berge en die rotse sê, val op ons. Verberg ons van die aangesig van hom wat op die troon sit en van die toren van die lam, want die groot dag het gekom en wie kan bestaan? Jeremia 25, en ons gaan 'n paar Ou Testamentiese gedeeltes lees, wat vir ons aanduidings gee van wat gebeur aan die einde van tyd. Oorlogsrumoer het gekom tot by die einde van die aarde, want die Here het 'n twis met die nasies. Hy hou gerig oor die vlees. Die goddelose aan die swaard het hy hulle oorgegee, spreek die Here. Hierdie selfde swaard spreek woordelik wat ons net nou van gelees het in Openbaring hoofstuk 19. En ons het gesien wat al hierdie goddelose mense en instansies deur al die eeue met God se getroue kinders gedoen het. Hoe hulle vernietig en vervolg was, en hoe dit aan die einde van tyd weer herhaal gaan word, God vergeet nie. En daarom ontvang hulle hulle straf aan die begin van die 1000 jaar. Maar dit gaan aan, ons lees eers Jesaja 11 vers 4. Maar aan die armes sal hy in geregtigheid reg doen, en die sagmoediges van die land met billikheid oordeel. En ek wil vanaand vir u sê, hierdie gedeelte van Jesaja 11 is vir my krities belangrik. Met billikheid oordeel. Mense het baie keer vrae aangaande die oordeel. Wat gaan gebeur van kindertjies wat dood is? Wat gaan gebeur van mense wat selfmoord gaan gepleeg het? Wat gebeur met, en soveel vrae aangaande die oordeel. En ek weet nie.
Maar ek weet een ding, en dit het vir my baie vrede in my lewe gebring, toe ek besef het, God se oordeel gaan billik en regverdig wees. Ek weet nie wie gaan gered word eendag en wie nie. Daardie oordeel kom net God toe, en het so baie verwaand van my vanaand wees om te sê, hierdie persoon dink ek gaan hemel toe, en hierdie ene nie. Ons weet nie. Ons kyk oppervlakkig, ons kyk nie na die hart soos God. Maar hierdie vers het vir my groot hoop gebring oor al hierdie vrae. Dit gaan billik wees, dit gaan regverdig wees. Niemand gaan eendag in die hemel sê, maar joh, ek wil eintlik nie gewees het nie, waar is die deur, ek wil uitkom. En die goddeloses wat het nie gemaak het nie, gaan ook nie sê, maar ek moes eintlik daar gewees het. Dit gaan regverdig wees. Maar hy sal die aarde slaan met die roede van sy mond en met die asem van sy lippe die goddelose doodmaak. Die teenwoordigheid van God in sy volle heerlikheid met sy wederkoms maak die goddelose dood aan die begin van die 1000 jaar. Want die aarde is ontheilig onder sy bewoners, want hulle het die wette oortree. Nou hoe het hulle die aarde ontheilig, interessant, deur die wette van God te oortree. Die wet van God speel altyd daar die kritiese rol. Die insettinge geskend, die ewige verbond verbreek. Daarom verteer die vloek die aarde en moet sy bewoners boet. Daarom word die bewoners van die aarde deur 'n gloed verteer en daar bly min mense oor. Hierdie is die skyfie wat ons 'n paar keer al vir u gewys het, aangaande daardie tyd. 2 Tessalonisense 1 vers 7 tot 10. En aan hulle wat verdruk word, verligting te gee, saam met ons in die openbaring van die Here Jesus Christus uit die hemel met sy magtige engele in vuur en vlam, wanneer hy wraak uitoefen op die wat God nie ken en op die wat die evangelie van ons Here Jesus nie gehoorsaam is nie. En ek gaan nie die res lees nie, maar het gaan daaroor dat die goddeloses wat die Here nie ken nie, word met die vuur en vlam van Jesus se wederkoms verteer. En in die 7 laaste plaag het ons bepaal dat die wederkoms vir die goddeloses 'n plaag is, terwyl dit vir die regverdiges verlossing is, die beste nuus wat daar nog ooit was. Want die verborgenheid van die ongeregtigheid is al aan die werk, nie totdat hy wat nou teehou uit die weg geruim is. En dan sal die ongeregtige geopenbaar word weer, hy wat die Here met die asem van sy mond sal verdelg, en die verskyning van sy wederkoms tot niet sal maak. Die verskyning van die wederkoms maak die goddeloses tot niet. En die rest van die gedeelte het ons ook al heel wat gelees, ons sal nie nou deurgaan. Goed, ons het nou redelike idee wat gebeur met die regverdiges en met die goddeloses. Wat van Satan en sy duivels of engele aan die begin van die 1000 jaar? En Satan het natuurlik in opstand gekom teen God, volgens Openbaring 12 se profesie, maar ook Jesaja 28, Esegiel 28 en Jesaja 14, en hy is uit die hemel gewerp, sê die Bybel, en 1/3 van God se engele saam met hom. Wat gebeur met hulle? Die eerste 3 verse. En ek het 'n engel uit die hemel sien neerdaal met die sleutel van die afgrond en 'n groot ketting in sy hand. En hy het die draak gegryp, die ou slang wat die duivel en Satan is, weer hierdie meervoudige beskrywings laat ons weet wie dit is. En hy het hom gebind 1000 jaar lank en hom in die afgrond gewerp en het hom toegesluit in 'n boom verseël, sodat hy die nasies nie meer sou verlei totdat die 1000 jaar volëindig is nie. Kom ons gaan terug. Hierdie gedeelte praat daarvan dat hy hom gebind het vir 1000 jaar lank. Nou is hierdie 'n fisiese binding? Is daar sekere kettinge wat Satan kan vasmaak? Of sê die teks iets anders vir ons? Dit sê, hy het dit om in die afgrond gewerp en dit toegesluit en dit bo hom verseël. Met ander woorde, hy het nie meer toegang soos hy in die verlede gehad het, maar dan, sodat hy nie meer die nasies sou verlei totdat die 1000 jaar volëindig is. Na die wederkoms, waar is al die regverdiges? Saam met God in die hemel. Ons gaan die Here tegemoet in die lig. Waar is al die goddeloses? Op aarde. En wat doen hulle? Niks. Ons het nou gelees, hulle is dood. Wat was Satan se werk van die begin van tyd? Is dit nie om God se kinders te mislei, om hulle moedeloos te maak? Hy word beskryf as die aanklaer van die broeders wat dag en nag voor God aankla. Nou as al die goddeloses op aarde dood is en al die regverdiges in die hemel uit sy bereik is, want is verseël, hy kan nie daar uitkom nie, wat is daar vir hom om te doen? Niks. So die binding is 'n simboliese binding deur omstandighede. Onthou die boek Openbaring, simboliek in die boek Openbaring. Daar is nou niemand om te mislei. En die teks beskryf dit deur te sê, sodat hy die nasies nie meer sou verlei, maar nou sien 'n interessante nota, wat ons later weer by sal kom, totdat die 1000 jaar volëindig is.
Met ander woorde, as hy gebind is deur omstandighede, daar's niemand om te mislei. Wat is die implikasie aan die einde van die 1000 jaar? Gaan hy weer kan mislei. En dit sê, daarna moet hy 'n kort tydjie ontbind word. Ons sal later terugkeer hierna. So Satan is gebind op aarde, sy engele saam met hom, die aarde is woes. Onthou die beskrywing in die 7de plaag van die wederkoms, dit is 'n verskriklike gebeurtenis. En Satan is nou beperk tot die aarde. Judas 1 vers 6 sê, en die engele wat hul eie beginsel nie bewaar het nie, maar hulle eie woning verlaat het, het hy vir die oordeel van die groot dag met ewige boeie onder die duisternis bewaar. In hierdie boek van Judas is daar ook 'n beskrywing van hierdie engele wat uit die hemel uit geval het, en dat hulle ook gebind is met boeie. Wat gebeur aan die aarde, met die aarde aan die begin van die 1000 jaar? En die 7de engel het sy skaal uitgegooi in die lig, en 'n groot stem het uit die tempel van die hemel gekom, van die troon af, wat sê, dit is verby. Hierdie is nou die 7de seël, die 7de plaag. En daar het stemme gekom en donderslae en bliksemstrale, en daar het 'n groot aardbewing gekom, soos daar nog nie gewees het vandat die mens op die aarde was nie. So 'n geweldige groot aardbewing. En die groot stad is in 3 dele verdeel, en die stede van die nasies het geval, en die groot Babylon is in gedagtenis gebring voor God, om haar te gee die beker met die wyn van die grimmigheid van sy toren. En al die eilande het gevlug, en die berge was daar nie meer te vind nie. En groot haal, omtrent 'n talent swaar, 21 kilogram soos ons laas bepaal het, het op die mense geval, en die mense het God gelaster oor die plaag van die haal, omdat die plaag ontsettend groot was. Hierdie 7de plaag vernietig die aarde, en dit word interessant weer woes en leeg. Waar het ons gelees van woes en leeg? Genesis hoofstuk 1, toe die aarde in die eerste plek geskape is. En later sal ons sien dat deel van die doel van die 7 laaste plaag was ontskepping, om die aarde weer woes en leeg te maak, sodat God weer kan skep. Waarvan die Bybel praat, salig is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe, of hulle sal die aarde beerwe. Dit praat van die nuwe hemel en die nuwe aarde. So dit wil voorkom asof die aarde weer nuut gemaak gaan word. Jesaja 24 praat van die aarde. Kyk, die Here maak die aarde leeg en verwoes dit, en hy keer die oppervlakte om en verstrooi sy bewoners. Die aarde word geheel en al verbreek, die aarde is geheel en al aan die wankel, die aarde word geheel en al geskud, die aarde waggel geheel en al soos 'n dronkaard en swaai heen en weer soos 'n naghit, en sy oortreding is swaar op hom, en hy sal val en nie weer opstaan nie. Soos 'n dronkaard of soos 'n tydelike skuilings, 'n naghit, so waggel die aarde. Hierdie gaan 'n vreeslike tyd wees. En die aarde word vernietig, verwoes, word die blyplek van die vyand vir die 1000 jaar. Maar gelukkig eindig dit nie daar nie. Kom, ons sit nou hierdie eerste gedeelte van die tabel as volg op. Dis die 7de tabel. Ons het begin by die wederkoms, die eerste opstanding, die regverdiges gaan na die hemel, die lewende goddeloses sterf. Satan word vir 1000 jaar deur omstandighede gebind, en die aarde word woes en leeg gelaat. Dit is alles aan die begin van die 1000 jaar. Nou wat van gedurende die 1000 jaar? Nou hier is 'n pragtige belofte vir God se kinders, maar kom ons lees dit uit die Bybel. En ek het trone gesien, en hulle het daarop gaan sit, en aan hulle is die oordeel gegee. Waar is al die regverdiges nou? In die hemel. Nou ontvang hulle die oordeel. En ek het die siele gesien van die wat onthoof is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God, en die wat die dier in sy beeld nie aanbid het nie, en die merk op hulle voorhoof op hulle hand nie ontvang het nie. En hulle het geleef en as konings regeer saam met Christus die 1000 jaar lank. Vir 1000 jaar het die regverdiges deel aan die oordeel, maar hulle regeer ook, sê die Bybel, as konings en priesters. Konings en priesters in Bybelse tyd het natuurlik ook 'n groot rol gehad in die oordeel, want hulle was ook verantwoordelik vir die wetgewing en om die besluitnemings, hulle die besluitnemings vermoë gehad in sekere wetlike sake. So hier wil dit voorkom asof die regverdiges deel het aan die oordeel. Maar die oordeel is dan reeds gemaak. Die regverdiges is in die hemel, die goddeloses op aarde. Watter oordeel word hiervan gepraat? Ons kan daarna verwys as 'n auditerende oordeel. Want u gaan in die hemel kom. En eerstens, baie verbaas wees wat u dit gemaak het deur die genade van die Here. Maar tweedens, gaan u op die strate van goud rondloop in die nuwe Jerusalem en skielik in iemand vasloop wat u miskien in 'n besigheidstransaksie ingedoen het. Miskien
die vrou of die man weggeneem het. Iemand wat 'n slegte lewe gelei het. En jy gaan vir jouself sê, maar dit kan nie waar wees nie. Hoe het jy ingekom by die agterdeur? Dis onmoontlik. Terselfdertyd gaan daar ook trane wees, want jy gaan miskien jou man, jou vrou, jou kinders, jou ouers, jou predikant soek en nie vind. So ons gaan in die hemel kom met vrae in ons harte. En die Here gee vir die regverdiges gedurende die 1000 jaar die geleentheid om die besluite wat hy het gemaak daarna te kyk, sodat ons vir eens en vir altyd vrede sal hê. God is regverdig. Nou in 'n sekere sin het ek klaar daai vrede in my hart nou. Maar as ek in die hemel kom en as iemand daar of nie daar nie, gaan ek miskien weer vra en God gee vir ons die geleentheid om na die boeke te kyk. Die besluite wat hy gemaak het, die pre-wederkoms, pre-advent oordeel, sodat ons vrede het. In werklikheid wat God doen, en ek sê dit baie versigtig, omsigtig, jy het gekwalifiseer, God laat toe dat ons hom oordeel, in 'n sekere sin. Dat ons na die besluite kyk wat hy gemaak het, en hy gaan geen verkeerde besluite maak, en God kon baie maklik gesê het, hoorie, ek is God, aanvaard dit, en ek sou sê, ek is tevrede. Maar God stap die ekstra myl, hy sê vir ons, hier is die besluite wat ek gemaak het. Kyk daarna, oop, sodat niemand twyfel hoef te hê. 1 Korintiërs praat daarvan. Dit sê, weet julle nie dat die heiliges die wêreld sal oordeel nie? En as die wêreld deur julle geoordeel is, is julle dan onbevoeg vir die geringste regsaake nie? Meer as die wêreld, dit sê, weet julle nie dat ons engele sal oordeel nie? Hoeveel te meer die alledaagse dinge? Nou wanneer gaan ons engele oordeel? Gedurende die 1000 jaar. Gaan ons sien dat die engele wat in opstand gekom het saam met Lucifer verdien om uit die hemel geskop te word. Dit was nie 'n onregverdige, onbillike, willekeurige God wat net gesê het ek hou nie meer van julle nie. So ons gaan selfs daardie besluite van God sien, sodat almal vir eens en altyd sal sê God was en is regverdig. Wat 'n wonderlike God dien ons. Hy gee ons daardie geleentheid. Dit is die eerste opstanding. Salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lank. So vir 1000 jaar het ons geleentheid al ons vrae te beantwoord. Daar is meer vrae wat ons mag hê. Miskien het u 'n geliefde aan die dood afgestaan. Ek as predikant het al baie keer jong kinders moes begrawe. En dan het 'n mens vrae, groot vrae. En ek het nou nog van daai vrae, sommige van die vrae met ter tyd het ek antwoorde gekry, sommige nie. En ons gaan na die Here toe gaan en hy gaan al daardie vrae beantwoord. Elke vraag wat u omtrent die regverdigheid van God nog ooit in die lewe gehad het. En weet jy wat? Dit gaan alles sin maak. Ek kan nie nou vir u sê hoe nie, maar wanneer ons eendag in die hemel die geleentheid het om die einde van die begin te sien, sal ons niks anders doen as die manier hoe die Here ons gelei het. En ek dink ons gaan baie keer vir die Here om verskoning moet vra vir die kere wat ons opstandig en kwaad was vir sy onregverdigheid hier op aarde. Want alles gaan sin maak. 1 Korintiërs 13 sê ons sien nou asof in 'n raaisel, in 'n spieël, maar eendag gaan ons van aangesig tot aangesig sien. Eendag gaan ons by Jesus se voete sit. Hy gaan verduidelik en ons gaan sê dankie Here. Dankie, dankie vir hierdie vreeslike slegte ding wat gebeur het. Want as dit nie gebeur het nie, dan sou ek weet nie wat die antwoord is nie. Die Here weet, hy gaan verduidelik. So dis meer as net insaag in die oordeel, dis ook om al ons vrae te beantwoord, om die trane af te vee. Daar gaan trane wees, maar die Here gaan hulle afvee. En die 1000 jaar is deel van daai proses om die trane af te vee, sodat ons na die 1000 jaar vrede in ons hart het. Wat van die goddelose tydens die 1000 jaar? Wel, dis baie eenvoudig, die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar volëindig was nie. So wat gebeur met hulle? Niks, hulle is dood. Jesaja bevestig dit, en in die dag sal die Here besoeking doen oor die leerskare van die hoogte, en die hoogte en oor die konings van die aarde op die aarde, en hulle sal opgesluit word, soos gevangenes opgesluit word in 'n kuil, en bewaar word in 'n kerker. Hier praat dit weer simbolies van daai binding, hulle is toegesluit, opgesluit, maar dan sê dit interessant, net soos in Openbaring hoofstuk 20, maar na baie dae, nou daai baie dae, weet ons nou dat ons die boek Openbaring bestudeer het, is 1000 jaar, maar na baie dae sal daarop hulle ag gegee word. Jeremia 25. Oorlogsrumoer het gekom tot by die einde van die aarde, want die Here het 'n twis met die nasies. Hy hou gerig oor alle vlees. Die goddelose aan
Die swaard het hy hulle oorgegee, spreek die Here. En die wat die Here deur die Here verslaan is, sal die dag van die een aarde, die een einde van die aarde tot die ander einde van die aarde lê. Hulle sal nie beklaag, versamel of begrawe word nie. Hulle sal mis op die aarde wees. Van die een kant van die aarde tot die ander kant gaan die godloses dood lê. Nou jy kan vir jouself dink, daar's plus minus 7 biljoen mense, nou net oor die 7 biljoen op aarde vandag, en gaan meer mense uiteindelik gered of verlore gaan. Wel, die Bybel praat van 'n nouweg en 'n breëweg. En die nouweg lei na die ewigheid en daar is hoeveel daarop? Min. Die breëweg wat na die verderf lei, het baie op. Dis kan ons aflei dat die meerderheid, en ek weet nie hoeveel nie, dis God wat gaan oordeel, maar die meerderheid mense aan die einde van tyd gaan nie gered word nie. En jy kan vir jouself dink al hierdie mense wat met die wederkoms van Jesus dood is. Van die een kant van die aarde na die ander kant lê hulle. Nou hoekom word hulle nie beklaag, versamel of begrawe nie? Want daar's niemand om dit te doen nie. Die regverdiges is almal in die hemel. Satan en sy engele het nie 'n saak met die mense nie. En die godloses kan hulle self nie begrawe nie. Hulle bly net dood vir die 1000 jaar. Goed. Wat van Satan en sy engele gedurende die 1000 jaar? Ons het reeds leidraad daarvan gekry toe ons na die begin gekyk het, maar ons lees dit weer. En hy het die draak gegryp, die ou slang wat die duivel en Satan is. Hy het hom gebind 1000 jaar lank en hom in die afgrond gewerp en hom bo hom toegesluit en dit bo hom verseël, sodat hy die nasies nie meer sou verlei totdat die 1000 jaar volëindig is nie. En nou, ekho dit wat ons net nou gelees het in Jeremia, dit sê daarna moet hy 'n kort tydjie ontbind word. So hier wil voorkom asof daar aan die einde van die 1000 jaar die Satan weer werk gaan hê. 2 Petrus 2 vers 4. Want as God die engele wat gesondig het nie gespaar het nie, maar hulle in die hel gewerp en aan kettinge van duisternis oorgegee het om vir die oordeel en bewaring gehou te word. So hierdie 1000 jaar wat die engele ook vasgebind is hier op aarde, is om hulle voor te berei vir die oordeel. En nou praat ons nie van die besluitnemingsoordeel, want dit is klaar gemaak, maar die voltrekking van die oordeel, soos ons net nou sal sien. Hierdie vers ook net nou gelees, ons wil nie te veel herhaal nie, maar wat van die aarde tydens die 1000 jaar. Jeremia het gesê die aarde was woes en leeg. Opsomming, wat gebeur gedurende die 1000 jaar? Die regverdiges is in die hemel besig met die oordeel. Die godloses bly dood. Satan is gebind want daar is geen mense om te verlei nie. Die aarde is woes en leeg, soos aan die begin. Nou die goeie nuus, die mooi deel, wat gebeur aan die einde van die 1000 jaar? Die nuwe Jerusalem en die regverdiges aan die einde van die 1000 jaar. Openbaring 21 en ek, Johannes, het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, sien neerdaal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En hy het my in die gees weggevoer op 'n groot en hoë berg en my die groot stad getoon, die heilige Jerusalem wat uit die hemel van God neerdaal. Nou wanneer Jesus kom tydens sy wederkoms sê dit dat hy bring al sy engele saam met hom, maar dit praat nêrens van die nuwe Jerusalem nie. Tog hier in Openbaring 21 aan die einde van die 1000 jaar, want ons het gesien Openbaring 19 wederkoms, Openbaring 20 1000 jaar, Openbaring 21 die nuwe Jerusalem, nuwe hemel en die nuwe aarde. Nou kom die nuwe Jerusalem af aarde toe. Dit daal neer. Sagaria praat hiervan ook. Ou Testamentiese profesie wat praat van wanneer hierdie nuwe Jerusalem gaan neerdaal. En die Here sal uittrek en stryd voer teen die nasies soos op die dag van sy stryd, die dag van oorlog. En in die dag sal sy voete staan op die Olyfberg wat voor Jerusalem lê. Aan die ooste kant. En die Olyfberg sal middeldeur gesplyt word van oos na wes in 'n baie groot dal. En die een helfte van die berg sal wegwyk na die noorde en die ander helfte na die suide. Nou kom ons gaan net terug. Hoe weet ons dat hierdie nie verwys na die wederkoms nie? Wel eenvoudig, 1 Tessalonisense 4 sê, met Jesus se wederkoms gaan ons hom tegemoet in die lig. Hierdie gedeelte sê, Jesus se voete is nou op die aarde. Dit sê verder, en julle sal vlug in die dal van my berge, want die dal van die berge sal loop tot by Asal, en julle sal vlug soos julle gevlug het uit die aardbewing in die dae van Hosea, die koning van Juda. Dan sal die Here kom, en al die heiliges met u. Weer, nou is die heiliges met hom, want die regverdiges was in die hemel tot dusver.
En in die dag sal daar lewende waters uit Jerusalem uitvloei, en die een helfte daarvan uit die oostelike en die ander helfte daarvan uit die westelike see. Somer en winter sal dit so wees. En ons sal meer praat oor die nuwe hemel en die nuwe aarde woensdag aand. Ons gaan nie te veel nou daarop fokus nie. Ons gesels nou meer oor wat gaan gebeur. So die nuwe Jerusalem, hierdie pragtige stad wat vir ons voorberei is, kom af aarde toe. Ek wil hê jy moet hierdie beeld in die gedagtes hou, want ons gaan teen die einde weer gesels oor die nuwe Jerusalem. Regverdiges in die stad kom af aarde toe. Wat van die goddeloses aan die einde van die 1000 jaar? Ons het hierdie vers al 'n paar keer gelees. Ek dink is nou al die 4de keer. En die ander dode, dis nou die goddeloses, het nie herlewe totdat die 1000 jaar volëindig was. Dit wil dus voorkom asof hulle weer lewe, en dit word ondersteun deur die beskrywing van Satan wat ontbind word. So aan die einde van die 1000 jaar word hierdie goddeloses opgewek. Nou waarom sou die Here dit doen? Wel, tot dusver het hulle nog nie hulle straf ontvang nie. Weer uit die boek Jesaja, en in die dag sal die Here besoeking doen oor die leerskare van die hoogte, en die hoogte en die konings van die aarde, en hulle sal opgesluit word soos gevangenes, maar na baie dae sal daarop hulle ag gegee word, na hierdie 1000 jaar. En Johannes het vir ons die onderskeid gemaak, want daar kom 'n uur wanneer almal wat in die grafte is, sy stem sal hoor en sal uitgaan. Die wat goed gedoen het tot die opstanding van die lewe, die wat kwaad gedoen het tot die opstanding van die veroordeling. Nou die goddeloses wat gesterf het en kom ons sê by die wederkoms van Jesus nie opgestaan het nie. Johannes praat daar gaan 'n opstanding vir hulle wees. Die opstanding van die veroordeling, die opstanding waarin hulle uiteindelik hulle straf ontvang of die tweede dood, want tot dusver het hulle nog net die eerste dood gestraf ontvang of hel, soos baie mense dit daarna verwys. Die tweede dood is eintlik hel. En hulle word nou opgewek om hulle loon te ontvang. Nou hier is 'n baie belangrike gedagte ook. Gaan daardie vure van hel vir ewig en ewig en ewig brand? Interessant. Ons het 'n lesing oor die tweede dood. En ek dink is belangrik om dit reg te verstaan, want baie mense het 'n foutiewe godsbegrip omdat hulle vra het oor die vure van hel. Maar ons lees eers verder. Satan en sy bose engele aan die einde van die 1000 jaar. Nou, hy is in die afgrond gewerp, dis toegesluit bo verseël, sodat die nasies nie meer sou verlei totdat die 1000 jaar volëindig is nie. Daarna moet hy 'n kort tydjie ontbind. So vir die 1000 jaar kon hy niemand mislei nie, hy was gebind deur hierdie omstandighede. Ons het nou net gelees dat die goddeloses word opgewek, en nou skielik is hy ontbind. Nou is daar weer mense om te mislei. Die goddeloses, nie net wat geleef het by Jesus se wederkoms, maar deur al die eeue. Satan word nou ontbind. Hy het nou weer die geleentheid om die goddeloses te mislei. Wat is hierdie misleiding? Kom ons lees eers, en wanneer die 1000 jaar volëindig is, met ander woorde aan die einde van die 1000 jaar, sal die Satan uit sy gevangenis ontbind word. Kyk wat doen hy nou, nou dat hy ontbind is, want die goddeloses is nou opgewek, en hy sal uitgaan om die nasies te verlei, wat in die vier hoeke van die aarde is, die Gog en die Magog, om hulle te versamel vir die oorlog, en hulle getal is soos die sand van die see, en jy kan vir jouself indink. Dis al die goddeloses van die eerste persoon, goddelose persoon wat gesterf het in die begin, tot die laaste een, wat by die wederkoms van Jesus gesterf het, 'n massa mense. En hy versamel hulle nou om oorlog te maak teen God. Dis duidelik dat Satan gedurende die 1000 jaar nie sy opinie verander het, nie 'n nuwe gedagte het, nie nou vir die Here wil om verskoning vra nie, maar dat hy inteendeel nog meer verhard het, want nou hit sy die mense aan wat sopas uit die doodheid opgestaan het, opgewek is, om daai nuwe Jerusalem stad te gaan aanval. En presies hoe dit gaan werk, weet ons nie. Miskien gaan vir hy vir hulle sê, maar dis eintlik ons stad daarin. Ons moet daai stad inval. En natuurlik, baie van hierdie mense was mense wat bekend was in oorlogvoering, mense met haat in hulle harte, met dieselfde gedagte waarmee daardie mense gesterf het, staan hulle nou op. En hulle het woede en wraak en haat, al hierdie negatiewe emosies, en hierdie vyand word hulle nou aangehits. Dan kom die finale aanslag op die heilige stad en die uitwissing, let wel, van sonde aan die einde van die 1000 jaar. En hulle het opgekom, dis nou hierdie mense wat hy aangehits het, die Gog en die Magog, vir beskrywing van al die nasies, opgekom oor die breedte van die aarde en die laar van die heiliges en die geliefde stad omsingel. Nou tot dusver het ons begin in die eerste gedeelte na die 1000 jaar en bepaal dat die nuwe Jerusalem kom af aarde toe. Nou omsingel hulle hierdie stad,
En nou het vuur van God uit die hemel neergedaal en hulle verslind. Daardie woord verslind gee vir ons 'n leidraad oor die tweede dood. Verslind beteken daar bly niks daarvan oor. En daar is baie verwarrende verse wat dit laat voorkom asof die mens vir ewig gaan brand. Ons gaan daarna kyk, want daar's 'n pragtige beskrywing daarvoor. En die duivel wat hulle verlei het is in die poel van vuur en swaal gewerp waar die dier en die valse profeet is en hulle sal dag en nag gepynig word tot in alle ewigheid. Hierdie is een van daai verse. Hoe vereenselwig ons dit met wat ek net nou gesê het. Julle studie daaroor en 'n baie belangrike een. Maar hulle word vernietig. Hulle word vernietig. Ons kan God vertrou om 'n einde te maak aan sonde. Deur al die eeue het hy daardie belofte gemaak en hy sal daardie belofte gestand doen. Maar dit is vreemd van God om te vernietig. Ons het in Jesaja 28 gestrand gelees. Want die Here sal hom gereed maak soos by die berg Perasim. Hy sal aanstorm soos in die dal by Gibeon om sy werk te doen. Vreemd is sy werk en om sy daad te verrig ongehoord is sy daad. Gedra julle dan nou nie so spotters dat julle bande nie vaster word nie. Want ek het van die Here van die leerskare gehoor dat 'n verdeling wat vasbesluit is, vergelding wat vasbesluit is oor die hele aarde. Hierdie gedeelte het ons al ook by 'n vorige keer bestudeer. Dis vreemd van God om te vernietig. Dit gaan teen sy karakter. 'N vreemde daad word dit as beskryf in Jesaja. Maar vir die goddeloses, al is dit vreemd, is dit hulle verdiende loon. Vir die regverdiges, dankbaarheid dat die Here nie toegaan laat dat sonde vir ewig en ewig aanhou nie. Weer 'n gedeelte uit 2 Petrus hoofstuk 3 oor die spotters. Ek gaan dit nou nie weer lees. Maar dit praat daarvan dat die goddelose mense verderf gaan word. Na hom wil ek bystaan. Dis 'n ou een van die kleiner profete, maar hierin 'n pragtige belofte, miskien die mooiste woorde wat jy vanaand gaan hoor. Die berge bewe voor hom en die heuwels smelt weg. Die aarde rys op voor sy aangesig. Ja, die wêreld en almal wat daarin woon. Wie sal standhou voor sy grimmigheid, sy woede, sy wraak? En wie sal bestand wees teen die toren, die gloed van sy toren? Sy gramskap word uitgegiet soos vuur en die rotse word stikkend geruk voor hom. Alles 'n beskrywing van die vernietiging van die goddeloses. Wat wil julle beraam teen die Here? En luister nou mooi, hy maak daar 'n einde aan. Die benoudheid sal nie tweemaal opkom. Is dit nie goeie nuus nie? Wanneer die Here sonde vernietig, gaan dit nie 'n tweede maal opkom. En daar is 'n paar redes daarvoor. Eerstens, die profeet Naam het dit geskryf. Tweedens, toe Adam en Eva in sonde geval het, het hulle nie behoorlik die implikasies van die sondeval begryp. Die Here het vir hulle gesê, julle gaan sterwe, maar ek glo nie hulle het alles begryp. Die Here kon nie konsepte soos dood en vernietiging en pyn en so aan hulle verduidelik, sonder om hulle bloot te stel aan sonde. Ons is nou vir 6000 jaar blootgestel aan. En ons weet, ons wil dit nie meer hê nie. Dit is soos asperges. Ek kan vanaand vir julle sê, asperges proe sleg. En julle kan sê, julle het nog nooit asperges geweet, hoe sal julle weet? Maar as ek vir julle asperges gee, en jammer vir die wat van asperges hou, en julle proe dit vir die eerste keer, en julle sê, maar dit is eintlik sleg. Ek wil nooit weer asperges hê in my lewe. Ons het sonde geproe. Ons weer is sleg. Ons sal nie weer die verkeerde besluit te maak wat Adam en Eva gemaak het. Dis 'n belofte in die woord van God, dit sal nie 'n tweede maal opkom. Ons is nou deur dit. Vir eens en vir altyd. Die tweede visioen van Openbaring hoofstuk 20. Ons is besig om einde se kant toe te staan. En dis die groot wit troon aan die einde van die 1000 jaar. En ek het 'n groot wit troon gesien en hom wat daarop sit, voor wie se aangesig die aarde en die hemel weggevlug het. En daar is geen plek vir hulle gevind nie. En ek het die dode klein en groot voor God sien staan en die boeke is geopen en 'n ander boek, die boek van die lewe is geopen. En die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is volgens hulle werke. En die see het die dode teruggegee wat daarin was. En die dood en die doderyk het die dode gegee wat daarin was. En hulle is geoordeel elkeen volgens sy werke. En die dood en die doderyk is in die poel van vuur gewerp. Dis goeie nuus. Die dood word nou ook vernietig. Dit sê die Bybel is die tweede dood. Die vernietiging in die poel van vuur. En as dit bevind is dat iemand nie opgeskrywe was in die boek van die lewe nie, is hy in die poel van vuur gewerp. Dis vanaand
baie belangrike vraag, is die naam geskrywe in die boek van die lewe? God verskyn nou hier aan die einde in die groot wit troon en hy voltrek die oordeel. Tot dusver was die besluit gemaak en dit het in 1844 begin. Die regverdiges het die geleentheid gehad om te kyk die auditorende oordeel. Nou is dit die voltrekking van die oordeel. En net as 'n leidraad wil ek hê jy moet daaroor nadink. Die Bybel sê dat daar is twee groepe mense aan die einde van tyd, die wat die ewige lewe het en die wat dit nie het nie. As die goddeloses vir ewig en ewig en ewig in die hel brand, soos sommige mense beweer, dan het almal ewige lewe. En dan is daar 'n fout met hierdie klassifisering van twee groepe mense. Party het lekker ewige lewe, hulle is in die hemel, party het goor ewige lewe, hulle is in die hel. So daar is 'n paar probleme en ons sal daarna kyk. Jesaja weer, want die toren van die Here is oor die nasies en die grimmigheid oor al hulle leerskare. Hy het hulle met die banvloek getref, hy het hulle oorgegee om geslag te word. En hulle gesnewelde sal weggewerp word en die stank van hulle lyke gaan op en die berge smelt van hulle bloed. En al die leerskare van die hemel vergaan en die hemel word in mekaar gerol soos 'n boek en al sy leerskare val af soos 'n blad van 'n wingerdstok afval en soos die eie vye afval van die vyeboom. Want my swaard het dronk geword in die hemel. Kyk, dit kom af op Edom en op die volk van my banvloek om geoordeel te word. Edom, die nageslag van Esau, die man wat sy eersgeboorte reg verruil het en verag het. Hy was deel van daardie saad van God gewees, maar hy het dit verag. Nou word Edom 'n simbool van die godloses wat hulle straf ontvang. Wat van Satan, gaan hy nie dan vir ewig lewe nie? Weens die menigte van jou ongeregtigheid, deur die onreg van jou koophandel, het jy jou heiligdomme ontheilig. Daarom het ek 'n vuur in jou binneste, en het praat hier met Satan, Jesaja 28, laat uitgaan en dit het jou verteer. Satan gaan verteer word, hy sal nie weer bestaan nie. En ek het jou tot as gemaak op die aarde voor die oë van almal wat jou gesien het. Daar bly niks oor, niks. Al jou bekendes onder die volke is ontsteld oor jou. Jy het 'n verskrikking geword en sal daar nie meer wees tot in ewigheid. Is dit nie goeie nuus nie? Satan gaan vernietig word. 'N vuur van binne in hom wat hom verteer, daar bly niks van hom oor. Nou die nuwe skepping aan die einde van die 1000 jaar. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan, en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. Maar ons verwag volgens sy belofte 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid woon. Dis gaan dit nie net oor die nuwe Jerusalem nie, maar ook, soos ons nou gelees het in Openbaring 20, hierdie nuwe Jerusalem is op aarde. Die goddeloses omsingel dit, vuur uit die hemel kom neer en verteer hulle, en daardie vuur maak die aarde weer nuut. God het 4000 jaar gelede gebruik gemaak van water om die aarde nuut te maak en te herskep in die vloed van Noag. Nou gebruik hy vuur. En net soos wanneer het gebrand het jy nou gesien met die eerste lentereens, waar is dit die groenste en die mooiste? Daar waar het gebrand het. Daai vuur vernietig sonde, alle bewyse van sonde, selfs Satan en sy engele, en maak die aarde weer nuut. En God kan nou weer begin om vir ons 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde te skep. 'N plek waar ons vir altyd kan wees. Vers 2 van Openbaring 21 sê, en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. En dan praat dit van die nuwe Jerusalem, en ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy self sal by hulle wees, en hy sal hulle volk wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. Dit is wat die hemel en die aarde spesiaal maak, om by God te wees. En God sal al die trane van hulle oë afvee, daai trane van verwyd, van hartseer, van verlange, gedurende die 1000 jaar, en daar sal geen dood meer wees nie, ook droefheid en geween en moeite sal daar nie wees nie, want die eerste dinge het verby gegaan. En hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. Dit sluit almal ook in. En hy het aan my gesê, skryf, van hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. Daar word bevestiging gegee aan die einde daarvan. Maar verder sê hy, en hy het vir my gesê, dit is verby. Weer, pragtige woorde. Wat is verby? Al die gevolge van sonde. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee die fontein van die water van die lewe verniet. Hy wat oorwin sal alles beerwe en ek sal vir hom 'n God wees en hy sal vir my 'n seun wees. Die Here wil hê dat u daar moet wees waar hy alles nuut maak.
En van hier op aarde, soos ons nou gelees het, regeer God nou die heelal. Dit word, as ons het nou in ons termen kan sê, die nuwe hoofkantoor, dit word nou die hemel. En ons gaan verewig hier met God wees. En dit gaan nie vervelig wees, soos sommige mense dit wil voorstel, dit gaan 'n opwindende ervaring wees, wat nooit die opwinding gaan verloor nie. En dit is waar ons woensdag aand sal gesels. Opsomming, Jesus, die nuwe Jerusalem, die regverdiges, daal neer na die aarde. Die godlose word opgewek, dis die tweede opstanding. Satan word losgemaak, want die godloses is nou opgewek, en hy verlei die godloses wat voorgestel word deur Gog en Magog. Satan en die godloses val die heilige stad aan. Groot wit troon oordeel en vuur en swaal vernietig sonde Satan sy engele alles. Satan, eerder die aarde word herskep met die ewige koninkryk. Is besig om af te sluit en hy het vir my gesê, hierdie woorde is betroubaar en waaragtig. Dit is wat ons gaan bestudeer in die nuwe hemel en die nuwe aarde. En die Here, die God van die heilige profete, het sy engele gestuur om sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur. Kyk, sê hy, ek kom gou. Salig is hy wat die woorde van die profesie van hierdie boek bewaar. Mag dit wees dat hierdie profesie vir die betekenisvol sal wees. Wat gaan ons doen gedurende die 1000 jaar? Wel, woensdag aand sal ons daarna kyk vir die wat nog belangstel, maar Jesaja 66 gee vir ons so 'n leidende gedagte. Dit sê, want soos die nuwe hemele en die nuwe aarde, weer, elke keer praat het van die nuwe hemel en die nuwe aarde, die nuwe hemel die tydperk, die blyplek gedurende die tydperk van die 1000 jaar, die nuwe aarde na afloop daarvan. Want soos die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek maak voor my aangesig sal bestaan, spreek die Here, so sal julle nageslag en julle naam bestendig wees. En elke maand op die nuwe maan en elke week op die Sabbat sal alle vlees kom om te man bid voor my aangesig, sê die Here. Is dit nie prachtig nie? Ons gaan nog steeds weekliks kom om die Here te aanbid. Ons gaan kom om voor sy aangesig neer te val en vir hom dankie te sê vir dit wat hy gedoen het. Maar die Bybel beskryf dit as elke week op die Sabbat. Dis die weeklikse Sabbatsyklus wat nog altyd daar was, sal in die ewigheid ook daar wees. En soos Hannes aan die begin vir u gesê het, ons nooi uit, sommige van u het ernstig met my kom praat, dat julle wil graag die Sabbat hou. Vir die wat so voel, julle is baie welkom om môre daar aan te sluit. Ons sluit af met hierdie laaste tabel, die wederkoms, die 1000 jaar, die nuwe aarde. Jesegiel 33 vers 11 sê vir hulle: "So waar as ek spreek, of so waar as ek leef, spreek die Here, Here gewis, ek het geen behaa in die dood van die goddelose nie, maar daarin dat die goddelose hom moet bekeer van sy weg en lewe. Bekeer julle van julle verkeerde weë. Waarom wil julle tog sterwe, o huis van Israel?" God se bedoeling is dat elke persoon, elke man, elke vrou, elke kind gered moet word. Van die begin van tyd was dit sy bedoeling gewees. Ons het ongelukkig verkeerde besluite gemaak. Maar prys die Here, dis nog nie te laat nie. Daardie nuwe Jerusalem is vir julle beskikbaar. Vir elkeen van julle wat vanaand hier is. Wil jy dit vanaand weer as die eie ophuis en sê, ek wil daar wees, Here. Deur die genade wil ek seker maak dat ek dit nie mis nie. Uit to Jay gaf ons 'n pragtige lied sing oor die nuwe Jerusalem. En terwyl jy luister na hierdie pragtige woorde, wil ek vra dat jy opnuut weer 'n besluit sal maak in jy harte, om op daardie dag gereed te wees. Die Here nooi jy vanaand uit. Sien daai nuwe Jerusalem, daai plek wat die Here vir jy voorberei het, en vra die Here om vanaand weer jy lewe aan te neem. Baie dankie vir julle gewilligheid om julle talente met hierdie pragtige mense te deel, ons waardeer dit. Tell me all about it. Go right on.
saw the crystal sea. There's got to be more. What will it be? I want to go to that city he saw. New Jerusalem. That are golden, and I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river, in that city, city of God. John saw the lion laid down by the lamb. I want to know everything about that lamb. John saw the day, but he could not see night. The Lamb of God, well, it must be the light. He saw the saints worship the great I Am, crying, worthy, worthy is the Lamb. I want to go to that city he saw. New Jerusalem. Jerusalem. I want to walk your streets that are golden. And I want to run where the angels have gone. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Hemelse Vader, dankie vir die wonderlike vooruitsig van die nuwe Jerusalem. Dankie vir die pragtige melodieë wat oor ons spoel en wat ons herinner dat ons ook daar kan wees.
En Here, ons wil daar wees, want Jesus is daar. En dit bring vanavond vir ons hoop, te midde van die moeilike tye wat ons in leef, te midde van die persoonlike uitdagings in ons lewens, te midde van die frustrasies en letsels wat sonde gelaat het, weet ons, daar kom 'n dag wat ons vir ewig by Jesus kan wees. O Here, ons sien uit daarna met 'n groot verwagting en verlange in ons hart. Daar's 'n knop in ons keel as ons net dink aan. En terwyl ons wag vir daardie dag, hou ons getrou, wakend en wagtend, ons oë gefokus op U. En mag ons die boodskap van Jesus Christus se liefde verkondig tot daardie dag. Ek bid vir elke persoon wat hier is, weer eens dank ons U vir die tyd wat ons saam in die woord kon spandeer het, vir die opoffering wat hulle gedoen het om elke aand hier te wees. En ek vra dat U Heilige Gees van God die naprediker sal wees van die boodskappe wat ons hier gedeel het, dat U dit duidelik tot hulle gedagtes sal laat deurdring en dat hulle ook 'n dieper begrip van Jesus Christus en sy liefde sal hê. Waar ons later ook huis toe gaan, neem ons veilig na ons wonings. Ons het U baie, baie lief. In Jesus naam. Amen.